Quentin, Dion, Faisal, né? Die een verkracht die dame, die ander een maak 'n dame dood en die ander een abuse 'n dame. So nou Quentin was die lelijkste op school. Hij was altijd heel gezegd geweest. Nou, so die feit dat females niet nood wat van hom. Nou die man die hij die man aandag. En ze geeft die voor me, hij maakt jou frik. Dion het al die jaren geld gehad. Zijn maat geld, zijn paard geld. Hij heeft een lekker week toen hij klaarmaakt met school. Hij weet als hij females entertain en hij geeft hem iets in return. Hij is weer opgegroeid. Hij is zijn reality. Die dag toen iemand niet voor meer iets in return. Toen die man die iets en hij verkracht je dame. Faisal, die mooiste op school geweest, die mooiste op Facebook, mooiste op WhatsApp. Faisal weet, hij kan het goed voor dames, hij is klimt in die kar. Hij kan het een status maken en inboxen dame voor mij, can't we meet. Die dag toen iemand van Faisal niet zei, toen klapte die dame. Van hij zo gewoon aan mensen wat voor aan elkaar ja. En hij kreeg het goed te makkelijk. Toen meet Faisal, Quentin en Dion van Kayla. Kayla had een kind gemaakt. Kayla had die kind gemoord, toen maak Kayla die kind dood. Kayla's excuse was, die community heeft die voor 8 dagen gekeken, die kind zijn pa heeft weggehaald. Zij maken een video, zij zei, Kayla had wel die reden ook zij kind dood maakt. Maar Quentin, Dion en Faisal heeft die. Maar wat hulle Alfie en komen en niet. Alfie het gemeld vangsen. Koos hoe hij liever voor hulle is en hoe die reality is. Die twee het geklis en toe krisselen. So Kayla het gedink, as sy vir Dion, vir Quentin, vir Faisal haar bene opmaak en 'n kind gee, hulle gaan bly in haar lewe en they will live happily ever after. Toe sien Kayla, die moment toe sy bird gee, die community draai hulle reg op haar, die pa draai hulle reg op haar, en net daar kris Kayla, van Kayla het die mentality strength om te kyk agter 'n kind. Die kind het gehuil, 2 o'clock, 3 o'clock in nag, die kind is honger, toe klap sy die kind, die Saterdagoggend toe sy opstaan, toe sy baba las, van sy het gaat syk die Vrydag, van sy is gaat die pers. Toe as sy baba las en die kind tsangie in jou ore, en nie not you knowing, hy is jou crash point, toe vat sy 'n ding en sy slat jou kind sat. So die meer feit dat sy vir Kayla sympathie het, sy het nie 'n fok sympathie het vir Quentin, vir Dion en vir Faisal, toe hulle point gereed sit het. So in orde vir ons om op te kom in idees om wat die females te help, ons moet comfortable genoeg is om 'n conversation te hê hoekom hulle die dinge gedoen het. Om 'n probleem te solve, moet jy eers verstaan wat die probleem is. Want op die einde van die dag, Kayla, Dion, Faisal en Quentin, once hulle gaan clash met julle beliefs en reality, sy gaan 'n kak ding ook. Op die einde van die dag, hoe jy nie slaap buite nie.